Ons vir jou, Suid-Afrika. In 1652 het oom Jan geland. Drie skepe het geskiedenis gemaak, Dromedaars, De Goede Hoop en die Tyger. So het ons land, Suid-Afrika, ontstaan. Ons voorvaders van Europa het die boerevolk begin. In 1835 het die groot trek beweeg van die Kaap na Transvaal. Op 16 Desember 1838 het die boere 'n Ossewa laar getrek vir die slag van Bloedrivier. 'n Verbond is gesluit met ons God. As U, ons Vader, ons hierdie oorwinning gee, sal ons dat ons nageslagte elke jaar op hierdie dag vir U prys en dank. God het hulle geseën en die vyand is verslaan. Op 1860 het die Republiek van Transvaal ontstaan. So het ons boerevolk gegroei. In 1883 is die president van Transvaal ingestem, oom Paul. 1899 tot 1902 het die boere en die Britte geveg. Dit was genoem die Anglo-Boere-oorlog. Ons land en sy mense was verwoes. Die boere het verloor. In 1961 het ons 'n republiek geword. Die land het gegroei. In 1994 is die land verkoop aan 'n nuwe regering. 32 jaar gaan verby en 'n ryk land is bankrot. Nou kom ons staan weer saam en begin bou, want alles is vervalle. Dit het weer tyd geword dat ons bid vir ons volk en land Suid-Afrika. Ons sê vir U, o God, baie dankie dat U ons beskerm en ons land weer.